Wie van u wat die woord van die Here saam met julle gebring het, kan jy asseblief saam met my oop by Lukas 10. En is 'n voorreg om die woord van die Here te kan lees net vanoggend en vrylik te kan lees en te weet dat ons in 'n land bly waar baie dinge aan die gang is en baie stakings en baie negativiteit en baie dinge, maar ons kan die woord van die Here lees vrylik. Ons het 'n groot voorreg, kinders van die Here. So ek wil graag hê ons moet lees uit Lukas 10 en dis 'n baie bekende gedeelte, die gedeelte van die barmhartige Samaritaan, of soos Rhoda sal sê die parmantige Samaritaan. Wat sê, en daar het 'n sekere wetgeleerde opgestaan, en die Engels sê hulle, dit was 'n prokureur, 'n wetsgeleerde opgestaan, wat hom versoek het, deur te sê, meester, wat moet ek doen om die ewige lewe te beerwe? Wie van u wil die ewige lewe beerwe? Wie wil graag hemel toe gaan? Come on, as jy nou nie hand opsteek nie, kom sommer nou vorentoe, laat ons vir jou vyfvoudige bediening toepas, want dit is belangrik dat elkeen van ons wat hier is, ten minste die begeerte het om hemel toe te gaan. En daarom vra hier die wetgeleerde, hy vra wat ons doen om die ewige lewe te beerwe. En dit klink so na so 'n mooi vraag. Wat moet ek, maar weet wat die vraag wat hy vra, of die rede hoekom hy hierdie vraag vra, is om te sê, wat is die ABC, laat ek het net kan maak. Ek soek die shortcut. En is dit nie baie in die tyd waarin ons leef, dat die mense sê, ek soek die shortcut, gee my net die kort, hoe moet ek maak, hoe vinnig kan ek het doen, en laat ek net, jy weet, ek daarom net die bare basics doen om hemel toe te gaan. Ek weet, toe ek so jonk my hart vir die Here gegee het, ek was 16 jaar oud, ek gee my hart vir die Here, toe sê ek, as die lift opgaan hemel toe, en hy vat so my aliese velle net so, maar ek maak het, dan is ek dankbaar. Ek is lank al voorbij daai punt, want ek wil kroon hê, daar is loon om te ontvang. En hy antwoord hom, wat is in die wet geskrywe? Hoe lees jy? So Jesus kom dadelik en hy vra vir hom die vraag terug, jy vra my die vraag, maar Jesus ken hierdie ou se hart. Hy sê, wat staan in die wet geskrywe? Hoe lees jy? En hy antwoord en sê, jy moet die Here jou God lief hê uit jou hele hart, en uit jou hele siel, en uit jou hele krag, en uit jou hele verstand, en jou naaste soos jouself. Toe sê hy vir hom, jy het reg geantwoord, doen dit en jy sal lewe. Jy het die wet, jy's 'n wetgeleerde, jy's 'n attorney of the law, sê die Engels, doen dit en jy sal lewe. En natuurlik is hierdie ou nie tevrede nie, want weet jy, binne in daai stuk wet wat nou net gegee is, is daar 'n ontsettende groot verantwoordelikheid. 'N stuk eksegese wat daar so toegepas kan word, wat ek vir jou sê, die aarde kan omdraai. Maar hy wil homself regverdig en sê vir Jesus, en hy wil vir Jesus hierdie strikvraag vra, hy sê, en wie is my naaste? En hier begin het toe nou baie lekker raak, want hier begin Jesus vertel. En Jesus antwoord en sê, 'n sekere man het afgegaan van Jerusalem na Jericho, en onder rowers verval, en nadat hulle hom uitgetrek en geslaan het, gaan hulle weg, en laat hom half dood lê. En bygeval het 'n priester met daardie pad afgekom, en toe hy hom sien, gaan hy die ander kant verby. Woe! Kan iemand sê, Eina, die priester stap, hulle is op hierdie pad van Jerusalem na Jericho, 'n 30 kilometer pad, wat 900 meter val, en op hierdie lang pad is daar baie keer gebiede, of areas, waar jy alleen loop, en waar as 'n rower wegkruip, die rowers jou kan oorval, en jou kan kom steel, of by jou kom steel, hulle kan jou kom slag, en hulle kan jou selfs kom doodmaak, jou verwoes, klink dit nie soos Johannes 10 vers 10 nie, iets wat die vyand toe kom doen, 'n rower wat kom steel, slag, en verwoes. En hierdie rabbi, hierdie pastoor, hierdie dominee, hierdie priester, hierdie, noem het wat jy wil, hy loop voorby. Hy sien dit, maar weet wat, hy besluit, ja, ek het genoeg moeilikheid van myself. Ek het genoeg troubles.
By my huis het ek 'n vrou, 'n skoonma en 4 dogters. Ek het nog tyd vir jou ookie. Is jy met my? Dis letterlik wat gebeur. Hierdie ou loop verby, hy kyk dit, hy sien dit, hy sien die seer, hy sien die pyn, maar hy loop verby. 'N man van die Here, geroep deur God om te staan aan hoof van 'n priesterlike amp of 'n kerk of 'n noem dit wat jy wil. Hy stap verby. Vers 32. En so het ook 'n leviet. Nou wat is 'n leviet? 'n Leviet is 'n kind van die Here. 'N Leviet is iemand wat in die kerk werk. 'N Leviet is iemand wat deel is van 'n kerk, wat 'n lidmaatregister ergens ingeval het gesê, ek is 'n lid. Is daar van julle wat 'n lidmaat is van hierdie kerk? Dan is jy 'n leviet. Jy het nie geweet jy ja. Dis wat dit beteken. Wil jy nie meer een wees nie? 'N Leviet, sit jou vinger so, sê ek stap verby die plek en ek het hom daar sien lê en ek het aan die ander kant, terwyl hy daar lê, sien ek hy lê daar en ek wil nie vir hom loopie, so ek loop aan die ander kant verby. Hoekom doen jy dit? Jy wil nie betrokke raak. Hoekom doen jy dit, jong mense? Not my monkey, not my circus, not my trouble. En hierdie leviet gaan verby, hoor net hier, die pastoor gaan verby, die dominee gaan verby, die lidmate van die kerk stap verby hierdie man wat half dood daar lê, 'n Joodse man. Nou weet wat, as 'n Jood daar lê, moet 'n Jood dalk 'n Jood help, is dit nie waar nie? As 'n Afrikaner daar lê, moet 'n Afrikaner dalk 'n Afrikaner help, nie waar nie? As 'n Zulu dalk met 'n Zulu dalk 'n Zulu help of 'n Sotho dalk 'n Sotho help of het jy verstaan wat ek bedoel? Of 'n Rooinek 'n Rooinek help. Ek wil net julle sê dis dan die Paddy wat amen op Rooinek gesê het, nie ek nie hoor. En ons dink dit is wat moet gebeur, maar dit is nie. Jesus kom in die vergelyking en hy kom anders. En net hierdie story wat Jesus kon vertel vir die wetsgeleerde, is genoeg vir my om rasisme totaal en al uit te gooi by die deur. Totaal en al. Maar 'n sekere Samaritaan, Jesus vertel hierdie story, ek wil hê jy moet hoor, 'n Samaritaan was Jode wat omgang gehad het met vrouens wat nie Jode was nie, en toe word hulle so gemengde volk, hulle word Samaritane. Wie van julle het iets geleer vanoggend? So hulle is eintlik halwe Jode. 'N Samaritaan kom na verby. En Jesus in hierdie story kan homself vereenselwig met 'n Samaritaan, want net soos wat die Samaritane uitgewerp is, so is Jesus ook een kant toe gestoot en uitverwerp in sy lering en sy teologie word net heeltemal een kant toe geskuif. 'N Sekere Samaritaan wat op reis was, het op hom afgekom. Jy sien vanoggend toe slat hierdie woorde my van hierdie B-gedeelte en ek wil vir jou sê ek het laasweek ook al hieroor bedien. Maar hierdie woorde slaan vir my onder my kant. En toe hy hom sien, het hy innig jammer gevoel. En toe hy hom sien, het hy innig jammer gevoel. En na hy gegaan, sy wonde verbind en olie en wyn daarop gegooi het, het hy hom toe op sy eie paktier gehelp en hom na herberg geneem en vir hom gesorg. Toe hy die volgende môre weggaan, haal hy 2 pennings uit en gee dit aan die eienaar, in die Engels sê 2 denarii, van die herberg en sê vir hom, sorg vir hom en enige onkoste wat jy nog meer mag hê, sal ek jou betaal as ek terugkom. Wie dan van hierdie drie dink jy, was die naaste van hom wat onder die rowers verval het? En hy antwoord, hierdie wetsgeleerde, hierdie prokureur van die wet antwoord, hy wat barmhartigheid aan hom bewys het. Toe sê Jesus vir hom, gaan en doen jy net so. Kom ons bid so. Vader, my gebed is dat u hierdie woord vanoggend tot ons harte sal kom oopbreek. Dat dit 'n verskil sal kom maak in ons wese as kind van God. Amen. Die eerste ding wat ek wil sê, hierdie skrif en hierdie verhaal wat Jesus sê is, as iemand nood het en hy's naby aan jou, moet jy help. Here,
Ik vraag dat hier die mensen wat hier zitten en mijzelf alsjeblieft voor ogen genadig zal wees. Want ons besef niet die verantwoordelijkheid wat ons heet als kinders van die Here nie. Die eerste ding wat ons moet doen is, ons moet besef vandag dat die ou wat jou naast is, is die ou wat nabij aan jou is. Dit het niks te doen met enig iets anders nie. Dit het niks te doen met taal, kleer, geur, plek. Dit is die ou wat die naaste aan jou is. Je kan niet zeggen die Amerikaners is nie my naaste nie. As hy in Zuid-Afrika kom toer en hy het een fout of een probleem of wat ook al, dan moet je hom help. Maar dit is nie al wat my bijvang nie. Hoor net hier, so hier so val een klomp ding in my bij. Die eerste ding toe ek hier so lees is, ek weet nie wie van julle is wijndrinkers nie. Is al wijndrinkers in die kerk? Niemand. Waarom so een of twee wat eerlijk is? Ek drink een ou wijnkie. Ek weet nie wie van julle, wanneer een ou nou daar so le op die grond, sy wijn sal vat. Jy weet, jy het al nog 30 kilo's om te stap. Nou gooi jou wijn op hierdie ouse seer. Wie van julle het al daarvan gehoor? Nog nooit. En olie. En terwijl ik dit lees, en terwijl ik hieroor denk, praat ik met die Here hieroor, en ik hoor die stem van die Here wat kom en sê, wat betekent die wijn? Die wijn is die, symboliseer die bloed van Jezus, en die olie impliseer die Heilige Gees. Oorals deur die woord van die Here, want ons kyk bijvoorbeeld na die 10 maagde, die 5 dwaas en die 5 wijse maagde, dan was die olie die teken van die Heilige Gees. Ons allemaal weet dat, en die Here kom en sê, weet jy, daar lê soveel mense stikkend, daar lê soveel mense seer, en al wat ek wil hê, jy moet hulle bedien, is bedien hulle dat Jezus vir hulle gesterf het, en sy bloed vir hulle gevloei het, en geef hulle die kracht van die Heilige Gees, zodat hulle kan aangaan. Die hartseer is, kerk, dat baie van die mense wat in die kerk sit, die bloed van Jezus aanvaar het, maar die kracht en die olie van die Heilige Gees ergens verloor het. Ons moet toch onthou dat alle mense na die beeld van God geskapen is. Hoor wat sê Matteus 25 vers 42. Matteus 25 vers 42 sê, ek het honger gehad, en jylle het my nie te eten gegee nie. Ek het dors gehad, en jylle het my nie te drinken gegee nie. Ek was een vreemdeling, en jylle het my nie herberg gegee nie. Naak, en jylle het my nie gekleed nie. Siek en in die gevangenis, en jylle het my nie besoek nie. Wat sê Jezus hier in Matteus? Hy sê, julle was soos daar die priester en daar die leviet wat weggekyk het en gesê het, ek het niks met hierdie man, ek het niks met hierdie probleme van hierdie ou te doen nie. Hy kan hom maar toesien. Iemand anders kan hom maar hierna kyk. Jezus gebruik ook hierdie gelykenis om sy eie rol as redder en verlosser van een verloren gaande mensdom uit te beeld. En dit te beskryf vir allemaal, vir jou en my ook volgend. Kom beskryf Jezus hier ook sy rol. Net soos wat hier die Samaritaan uitgeworpen was, was hy uitgeworpen. Hulle wat vroeger Jode was, nou een heidense nasie, nou een kant gestoot, net so kom Jezus. En ons lees in Lukas 19 vers 10 hier die vers. En hoekom gee ek al hierdie skrifte, want ek wil nie julle moet dink, ek suig dit uit my duim uit, of ek praat maar net, want dit is lekker vir my nie. Hy sê, want die seun van die mens het gekom om te soek en te red die wat verlore was. So Jezus het gekom vir elke liewe een wat verlore was. Wie van julle kan sê, ek was verlore? Maar deur sy bloed is daar nou vrede in my gemoed. Die seun van die mens het gekom om te soek en te red wat verlore was. En hierdie is vir my so kosbaar, kind van die Here, want vers 33 sê, en toe hy hom sien, het hy innig jammer vir hom gevoel. Hoekom? Want hy was verlore. Hoekom? Want die Here het hom gesoek. Die Here soek die wat verloor is. Die Here soek die wat seer het. Die Here soek die wat hom soek. Dan sê hier die vers, van die seun van die mens het gekom om te soek en te red
die wat verlore was. Ek wil vanoggend sê, kind van die Here, ek en jy het 'n keuse vanoggend wat ons moet maak. Die slagoffers van Satan lê langs die lewenspad en hulle sal in 'n sonde sterf as niemand hulle help nie. Die nood daar buite is groter as ooit van tevore. Wie van julle weet dit? Ek wil jou vra, wat doen jy daaromtrent? Hierdie wyn dui op sy bloed, vir sy, hy vir ons vir redding oor ons kom uitgiet. Sy bloed verlos van Satans mag. Sy bloed verlos vir jou en my. Sy bloed maak die grootste, die duurste sondaar vry. Sy bloed is gestort vir jou en vir my. Wie van julle onthou daai ou Pinksterkoortjie? Sy bloed. In Efesiërs 1 vers 7, ek wil dit vir jou lees. In hom het ons die verlossing deur sy bloed, die vergifnis van die misdade, na die rykdom, lees dit saam met my, van sy genade. Julle het dit gemis. In hom het ons die verlossing deur sy bloed, die vergifnis van die misdade, na die rykdom van sy genade. Kerk, is vir jou en my genoeg. Sy bloed is gekoppel aan die genade. Jy kan nie die bloed en die genade van mekaar kom skei nie. En dis die probleem wat ons as kinders van die Here doen. As sy bloed gevloei het vir my, dan moet dieselfde genade van God in my wees. Want hierdie bloed kom dring my. Toe hy hom sien, het hy hom innig jammer gekry. Heer Jesus rig hierdie man op en sit hom weer op die pad, sodat hy met nuwe lewe kan voortgaan. En hierna is hierdie persoon nooit alleen nie. Weet wat Jesus sê, hierdie Samaritaan wat ons vanoggend sê, is 'n simboliek van wie Jesus is. Kom loop 'n pad saam met hierdie man. Hy vat hierdie ou en hy vat vir hom na herberg toe. En weet wat doen hy by daai herberg? Hy betaal 2 pennings, 2 denarii, vir die ou om te sê, versorg hierdie ou. Kyk na sy wonde, ek kom oor 2 dae terug. En wanneer ek oor 2 dae terugkom, hy sê, ek het nou niks, hier, ek het my deel gedoen, nou loop ek. Hy sê, en wanneer ek terugkom, as daar nog iets is wat ek jou skuld, vir wat jy vir hom gedoen het, sal ek die rekening kom betaal. Ek sal wat ek nog skuld kom vereffen. Die Samaritaan sê dit. So as ons sê dit is Jesus, dan sê Jesus, ek kom terug oor 2 dae en ek kom die skuld wat daar nog is om te betaal. Ek wil sê Jesus kom terug en hy kom betaal die skuld wat daar nog te betaal is vir my en jou, kind van die Here. En nou sê ouens, hier is nou 'n paar skrifgeleerders sê, konteks en verband, pastoor. Ja, kom ons kyk na konteks en verband. Ons kyk na 2 Petrus 3 vers 8. Maar laat hierdie een ding julle nie ontgaan nie, geliefdes, dat een dag by die Here soos 1000 jare is en 1000 jaar soos. So as Jesus sê ek kom terug oor 2 dae, dan sê Jesus hier so eintlik in die vergelyking, ek kom terug oor so net so oor 2000 jaar. Ek wil sê Jesus se koms is voor die 2000 jaar is verby. Die hele wêreld, die hele skepping roep uit na die koms van die koning. En nou kan ek nog verder gaan en sê, ons weet nie presies hoe lank na toe. Die oud gesê, ek kom oor 2 dae terug, so hy het dalk die oggend gegaan, en hy kom al oor 2 dae terug, hy kom die middag daaraan, dan is dit al 2030, wat, ons kan ook sê, van wanneer af tel ons, van dat Jesus gebore is, of, onthou julle toe Jesus gebore is, toe sê die koning, hoor jy, ons maak al die babiekies onder 2 jaar dood, wie van julle kan dit onthou, sodat, want hy het self nie geweet, wanneer is die babie gebore, en wanneer en hoe nie, so hulle weet self nie, wanneer begin,
So hierdie ouens wat so kla oor wanneer is Kersfees en hoeveel dit is, hulle weet nie wat hulle daai tyd nie is geweet nie. Hoe sal ons vandag weet? Jy kyk so in sy oë en jy sê met baie liefde, jy is 'n kokkernool. Niemand weet nie. Want die koning het nie eens geweet nie. Dit was sy land. Halleluja. 2 Petrus 3 vers 8 sê: Een dag vir Here soos 1000 jaar. Naasten by 2000 jaar na sy eerste koms. Om voorsiening vir die redding van sondaars te maak, kom hy weer terug. En dan bring hy sy loon met hom, om elkeen te vergoed, wat insette en uitgawes en versorging van sy volgelinge aangegaan het. Jy het gemis. God kom terug, die seun van die mens kom terug, om elkeen wat onkoste, moeite of enigiets aangegaan het om te betaal, soos hierdie herbergier het betaal, en hy het teruggekom sê, as daar nog enigiets is wat jy gedoen het, kom ek jou daarvoor vergoed. Ek wil vandag sê, dis beter om teenoor die Here te leen op hierdie teenswoordige aarde as enige plek of iets anders. En kyk, Openbaring 22 vers 12. Ek kom gou. En my loon is by my om elkeen te vergeld soos hy. Sê dit, soos hy. Ek wil jou vra, wat doen jy vir die Here? Wat doen jy vir die koninkryk? Waar is jy betrokke? In die kerk. By watter raad is jy betrokke en waar maak jy 'n verskil? Want God kom om elkeen. Is jy deel van elkeen? Om elkeen te vergeld soos sy werk sal wees. Nou kyk, as ek nou op die oomblik sit en ek weet ek doen nie eintlik iets in God se koninkryk nie, dan sal hierdie skrif in Openbaring my ongelooflik ongemaklik. As ek weet, ek sit, maar daar is sekere dinge waarvoor die Here my, ek wil vandag vir jou sê, jou eie moeite en jou eie arbeid sal tot niks kom nie. Maar die werk wat jy vir God doen, soek eers die koninkryk van God. Soek eers die werk en die betrokkenheid. En die Here sê, al hierdie ander dinge, dan sal jy dit, jy sal dit kry. Hy sal dit vir jou gee. Hy sal vir jou die deure oopmaak. En hy sal die meetsnoer vir jou op lieflike plekke laat val. Dis my God. Dis my Here. Dis my koning. Dis die God wat ek wil dien. Dis die God wat ek wil aanbid. Die God wat regverdig is. Maar die probleem is, kerk. En hierdie is hoekom ek nie noodwendig die gunsteling predikant in die wêreld is nie. Maar ek is nie om vriende te maak nie. As ek vriende maak in die proses, is ek dankbaar. Maar hoor mooi, die waarheid is dat die woord van God vanoggend reguit gesny moet word. Ons kan nie aangaan die manier wat ons aangaan nie. Ons loop verby mense. Ek wil vandag vir jou sê, daar is ouens wat langs jou bly en jy weet nie eens wat gaan aan in sy huis nie. Jy weet nie eens of die ou langs jou bly, voor jou bly of agter jou bly, of hy 'n kind van die Here is nie. Jy ry uit elke oggend en jy waai dalk so af en toe. Die kerm by jou vrou ry hy op 'n Saterdag of 'n Sondagoggend gras sny. Wie wat die beste manier om hom te laat ophou, wie wil weet hoe kan jy hom laat ophou gras nou op 'n Sondag? Nooi hom kerk toe. Verstaan jy? Ek kom gou. Volgens 2 Petrus 3 vers 8 en volgens Openbaring 22 vers 12 is hierdie vergelykenis wat Jesus kom vertel. Exegeties vir my en jou so belangrik dat ons besef dat ons leef in 'n geleende tyd. Elke messiaanse profesie het al reeds tot vervulling gekom. Ek wil hierdie uitlating kom maak. Ek is op die uitkyk of op die uitluister vir die basyn wat gaan blaas. Dis waar ek is. Want ek glo met my hele hart
Vanoggend wil ek sê, toe Jesus hom sien, het hy hom innig jammer gekry. Dit is my so hartseer, dat ons as kinders van die Here, as priesters en as leviete, vandag die nood en alles om ons raak sien. Maar net soos hierdie vergelykenis bereid is om ander kant toe te kyk. Want het gaan oor my. Het gaan oor wanneer ek daar moet help, het ek minder tyd vir my. Het gaan oor wanneer ek daar betrokke moet wees, het ek minder geld vir my. Het gaan oor wanneer ek daar moet betrokke wees en iets moet doen, dan gaan ek minder tyd spandeer aan hierdie. En dit is toch so vir my lekker, jy weet. Ek kan nie laat hierdie my golftyd, of my visvangtyd, of my jagtyd, of al hierdie goeders in beslag neem nie. Kyk, sê Openbare. Kom gauw. Wens ek nou speld gehad. Ek sou hom kon oorval. Dit is wat in 'n hart gebeur van 'n man en 'n vrou wat omgee vir ander. Dat ek en jy hier die hart moet hê van Jesus. Van omgee. Eerst moet 'n hart verander. En dan moet ons bereid wees om na iemand toe te gaan. En ons moet bereid wees om die wijn, die bloed van Jesus in haar ou te bedien. En ons moet bereid wees om die Heilige Gees in haar ou te bedien, die olie te sê, kom. Kijk wat sê hierdie skrif in Matteus 25 vers 40. Een skrif wat my onderste boos slaan. Matteus 25 vers 14. Truly I tell you, whatever you did for one of the least of these brothers and sisters of mine, you did for me. Hierdie skrif is veronderstel om te beteken dat die maatskaplike arm en been van 'n kerk veronderstel is om die grootste en die sterkste arm te wees binne 'n kerk. Want wat ons dan doen deur ander te help, is dat ons juist besig is om dit te doen vir Jesus, teenoor Jesus. Wie van julle wil iets vir Jesus doen? Wie van julle wil iets teenoor Jesus doen? Asof vir Jesus. Dis hartseer. Hulle laaste skrif kom lees en jy moet het maar in jou sak sit en bietjie later dan hierdie skrif gaan kou. 1 Johannes 3 vers 17, hoor wat sê hierdie skrif. Wie aardse besittings het en sy broer of suster sien gebrek ly, maar geen gevoel het vir hom of haar nie, hoe kan die liefde van God in hom wees? Hoe kan die liefde van God in so 'n persoon wees? Is dit moontlik? Nee. Hoe kan jy die bloed bedien? En die wijn bedien? Daar het ons vanoggend besef, wanneer ons kyk na die profetiese aksie en dit wat Jesus hier sou kom doen, kom sê, dat die tyd is min. Ek wil vanoggend sê, ons harte, kerk, moet verander. Ons harte moet verander, om te kan sê, toe ek verby stap en ek dit sien, het ek hulle innig jammer gekry. En het ek nader gestap, en die bloed van Jesus aan hulle bedien. Toe ek dit sien, toe ek daar kom en ek sien hierdie krisis, toe ek hulle innig jammer gekry, en ek het iets aan hierdie krisis gedoen, toe ek voorby die verlamde man stap, het ek hom innig jammer gekry, ek het gesien, maar ek het iets hieraan gedoen. Wat kan ek doen, hy is verlam? Silver of goud het ek nie, maar dit wat het ek het, dit gee ek vir jou, in die naam van Jesus Christus, hier is die bloed van Jesus, ontvang dit volg. Waar het ons verkeerd gegaan? Vanoggend is dit nog steeds dieselfde God, dieselfde Jesus, wat kom sterf het vir jou en my.
Ek onthou die dag toe ek my hart vir die Here gegee het, dis dieselfde Jesus se bloed wat vanoggend net meer as 2000 jaar, net voordat hy terugkom, nog steeds genoeg is vir elke sonder op hierdie aarde. Nog nooit ooit was daar soveel sendingwerk oor om te doen in ons eie dorp, in ons eie provinsie soos hier nie. Wanneer ek stap in Barberton, dan kyk ek so na Barberton en ek sê, Barberton, ek kry jou innig jammer. Wanneer ek in Nelspruit stap, kyk ek so na Nelspruit, ek sê, Nelspruit, ek kry jou innig jammer. Wanneer ek in Malelaan stap en kyk ek so en sê ek, Malelaan, ek kry jou innig jammer. Wanneer ek in Mpumalanga beweeg tussen die pastors as streeksopsiener, dan kyk ek so na Mpumalanga en ek kyk so na die pastors van al die kerke en dan sê ek, ek kry julle innig jammer. Want hier is nood. Hier is nood hier. Hier is nood hier vir oggend. En ek wil eers te praat met die mense met nood. Roep uit tot hom. Want hy is nog te vinde. Maak God nie 'n spaarwiel nie. Maak God jou nommer 1 prioriteit in jou lewe. Niks anders nie. In my huis, my kinders weet ek beloof nie. As ek sê ek sal iets doen, dan sal ek het doen. Hulle kom na my en sê, Papa, onthou jou woord. Ek weet, my woord is my eer. Ek het gesê, Here, ek sal U dien. My woord is my eer. Ek het gesê, Here, ek sal getrou wees in alles in my lewe. My woord is my eer. God ken my hart. Maar vanoggend, kerk, het ons 'n geleentheid om te sê, Here, verander my hart. Ek wil 'n verskil gaan maak aan my naaste. Wie so naaste, kan ek net sien, wie van julle het vriende wat die Here nie dien nie? Soveel mense, wie van julle het familie wat die Here nie dien nie? Wie van julle het 'n buurman of 'n buurvrou of 'n kennis wat die Here nie dien nie, wat jy net nou weet? Wie wat? Denk jy om die persoon bel? Sê, kan ons 'n koffietjie drink? Denk jy om vir jou buurman sê, wanneer het jy hierdie week 'n tydjie, ek wil oorkom? Dat is iets waar ek met jou moet praat. Dis tyd dat die kerk, dis tyd dat die priesters, dis tyd dat die leviete weer die olie en die wyn gaan gooi op die wonde van die beseerde mense. En ons op die oomblik in Suid-Afrika het 'n land wat die bloed van Jesus nodig het as ooit van tevore. En die Heilige Gees nodig het as nog ooit van tevore. So ons gaan iets doen. Ek het 'n kaartjie gemaak. En al die kampusse doen dit nou. Ons gaan 'n verskil maak. Ons gaan ouens na die herberg toe bring. En die herberg is die plek waar die persoon veilig was. Waar hy bedien was met meer as net die wyn en die olie. Dit moet jy bedien. Waar hy bedien was met dit wat ekstra is. Wat wanneer die koning terugkom, hy gaan kom regmaak. Jy kom beloon daarvoor, volgens jou werke. Ons het 'n kaartjie gemaak, wat sê, you are invited. En vanoggend is dit ons begeerte, dat elke siel, wat nie 'n herberg het nie, 'n geleentheid gegeen moet word, om 'n herberg te kry. En dat elke ou, wat nie in 'n herberg regtig is nie, jy weet, en ek wil net van die staanspoor af sit, hierdie gaan nie oor kerk nie, my opinie is dat elke ou in hierdie dorp of hy in watter kerk ook al is, uitgenooi moet word om na hierdie herberg toe te kom. Want ek glo dat die olie en die wyn hier so voldoende is. En as iemand sê, maar ek het my kerk, fyn, sorg dan dat jy by jou kerk uitkom. Maar as jy nie by jou kerk uitkom nie, hier is 'n herberg wat bereid is. Kom. Wees deel. So vanoggend is hierdie manifestasie eintlik baie groter as wat ek en jy dink, maar die verantwoordelikheid is ook groot. As jy volgens sê ek is bereid en ek het reeds vas is reeds vas oortuig deur die Heilige Gees dat my hart moet verander, of as jou hart dalk reg is, baie dankie. Dan wil ek jou vra, waar is al jou disippels en al jou kindertjies en al jou mensies volgens? So dalk moet jy dit weer bevraagteken.
dat jou hart moet verander en jy hierdie week bereid is om met een persoon te gaan sit en die olie en die wijn te bedien en hulle te bring na die herberg toe. Is daar enig iemand wat sê? Verstaan jy wat ek sê? Julle lyk so of julle is hier, maar julle is ver van die huis af. Julle lyk soos 'n kind wat 2:00 die oggend gaan slaap en sê die pa 6:00 kom ons gaan nou opstaan. You have a far look in the eye. Maybe this is not a feel good word. Ek verstaan dit. This is not a feel good church as well. Maar laat ek vir jou sê wat is hierdie? Hierdie is die liggaam van Christus wat moet werk en moet bedien en moet uitgaan. And if we are the body, the arms and the feet must be moving, touching, reaching out, changing the world that are hungry and seeking for the glory of God. So wie soek so 'n kaartjie? Kom staan aan hier voor. En dan bly jy som hier voor staan, ons gaan vir jou bid. Ons gaan het volgende week weer doen. En die week daarna weer. En ek hoop nie iemand het 2 kaartjies nie, want dan het jy nie geluister nie. Hy het gesê jy kry 1 kaartjie. Want jy moet luister. Want ek het gesê ek soek 1 afspraak, want ek wil vir jou sê as jy 3 mense op 'n week moet bedien, gaan jy moeg wees. Jy het 1 persoon wat jy ergens moet bel en 'n afspraak maak. Jy moet hom gaan sien, hom bedien en sê ek het jou nodig. Kom raak deel. En dan moet jy hom opvolg en weer 'n keer mee praat. En dan moet jy sonde gaan en hom gaan in jou kar laai en hom bring. Verstaan julle die stappe? Dis hoe dit werk. OK? Nou amper soos hy Jonathan uitgeklaar. Okay. Het julle dit? Want ons gaan 'n verskil maak. Ons gaan nie meer wegkyk nie. Ons gaan nie meer ander kant toe kyk nie. Ons gaan hierdie ouens wat stikkend is bedien. So, as jy nou sit, weet ek, jy is hierdie week seker uitstedig, of jy voel, jy is nog net nie reg om so iets te doen nie, dan bid ek dat die Heilige Gees ook die naprediker van hierdie woord sal wees. Maar jy wat hier voor is, wil jy nie jou hande in die lig steek. Vader, vir elkeen wat hier voor is vir oggend, wat nou hulle hande in die lig het, om vraag dat hulle sal kom aanraak. Heer, dat wanneer hulle hierdie gesprek het, dat U Heilige Gees, Here, hulle sal kom drink, dat hulle genoeg wyn en genoeg brood sal hê, genoeg kennis, genoeg van al sal hê. Here, ek wil kom vra dat enige kommer of vrees of wat ook al kan wees vir ons om dit te gaan doen, nou verwyder sal word in die naam van Jesus. En dat ons 'n verskil sal gaan maak. En Here, dat volgende Sondag mense hier sal wees om U te ontmoet vir wie U is. Dat volgende week, Here, wanneer ons bedien en bedien bekering, dat ons hulle harte sal bring en gee vir Here en sal sê, ek is hier om 'n verskil te maak, Here. Dat ons as 'n liggaam en 'n gemeente, 'n effektiewe gemeente sal wees in Jesus naam. Vra dat julle sal seën. Dat die same sal beweeg. Dat U die engele aangaande die opdrag van hulle voor hulle sal uitstuur, sodat hulle pad voorberei sal wees deur U in Jesus naam. Amen. Amen. Jy kan jou sitplek neem. Baie